Na een lang dag op die pad, is hierdie my, beloning. Het is altijd een groot voorreg om by Zaan op die plaas te gaan kom kuier. Dit is nou die onderplaas op Krakeelrivier. En Krakeelrivier is so rapsie op in die langloop van Hubertina af. En so vrugtewereld, jy hoor nou nog hoe loop die trekkers hier in die omtes, bezig seker om nou laaste afrondingswerk te doen vir die dag. En so dis 'n besige boerderygemeenskap. En Zaan self is ook in die sektor betrokken. En hy het die voorreg om so uitsig te hê van sy huis af. Ek sou sê, dis nogal nie te sleg nie. Nee. Oktober 1863 hierdie tyd van die dag by die huis was. Jy weet ek weer die agterdag. Nee, glad nie. Ag, hier ek sien jou hopeloos te veel. Huh? Ek sien jou hopeloos te veel. Ons is hier voor Zaan se klein huisie. Wat sê jy? Wat? Dis nie 'n klein huis, dis 'n kakhuis. Daar is 'n groot verskil. Nie 'n klein verskil, groot verskil. Baie dankie manna vir jou belangstelling. Ja, julle is hier by my houtstoor, ook bekend as die kakhuis. En dit is die onderworpe aan 'n wetenskaplike eksperiment die afgelope jaar. En ons het pas bewys dat een bachelor met baie min kuiergaste omtrent 'n kakhuis vol hout kan opbrand in 'n jaar se tyd. Uiters wetenskaplik beproef, maar jy weet jy gaan 'n eksperiment seker 3 keer moet herhaal vir nou 'n bewys het. Ja, ek vermoed ons gaan moet kyk dat dit 'n langtermyn navorsingsprojek is. Ek gaan ten minste 40 jaar probeer om vol te hou. Net vir deeglikheid, jy sien. Ja, want ek is deeglik. Ja, juis. Juis. Gaan ons vanaand braai sien? Ja, natuurlik. Ons. Baie dankie. Baie geluk en baie sterkte. Nou, dit is my job om nou die vuur in die gang te kry, terwyl Zaan die slaai voorberei. Ek dink van daar. Kijk wat maar eens aan. Ek dacht die slaai is al gemaakt. Dit is gemaakt. Wees, is dit die ijskast? Goed doen. Gedoen, geveta, ge alles. Wat? Ja. Nee, jy laat nie wag nie. Spoed, waar is jou eind? Talent, né? Talent. Effektief, sê ek vir jou. Moet jy maar waar sy bier wat kwaad is vir jou? Ek gaat vir hom, my wel graag. Net bietjie tug, vaderlike tug te pas. Kijk, in liters. Kijk hoe mooi is dit. Wow. Dit is prachtig. Nee. Dit werk so mooi, is 2 drafts. Nee, ja. As ek nie meer in die pot kan wees nie, bring ek die pot aan my. Hoe dan anders? Dit werk baie nice, hoor. Ek het toch... Soos ek en broer nou by mekaar is. Wat? Ach, dan is dit lekker of so spaalkie is, dan drink ons nou... Ja, mens moest dan nie glas nie, nee. Ja. Dis verantwoordelik. Dis soos koeldrank. Dan,
Waarom drink je dan nou niet die borrel? Jij hebt ons dat weg. Dat is niet borsa. Alsjeblieft, ik nog niet, nog iets wil je drinken. Ek het wijn in die beker. Ja, maar is dit bloot in een gebruik van bier? Jy het mis gesê, jy is bier. Ja, hy is altijd bier. Hy is altijd bier. Wat vlijt so? Is dit hierdie lig? Wat weet ek? Iets vlijt. Nee, maar is jou kop wat raar. Nee, dit is nie onmoedelik hier, nie. Cheers. Hansai, Jan. Cheers. Mag ik val wijven? Nee, die op de grond. Dis ook om ek so hard werk, om so dors te word. Juist. Dis van lekker, hè? Soos nektar. Mies. Nee, wat nee. So, ek gaan net sê baie dankie vir die lekker kuier gisteravond. Die bakke en bakke vleis. Dit was fantastisch. En daar so is, ons het so lekker gekeur, ek het vergeet om die kuier te vervullen. En, maar ja, so daar so is dit nou baie lekker leftovers, wat ek nou gaan eet op die pad. En ek, vanavond. En morgen. En dan, nee. Nee, vanmorgen. Koos dinge mooi, koos dinge nou praktisch die zin nie. Nee. Nee, het gaan nie gebeur nie, nee. Maar baie dankie vir jou gasvrijheid, Jan. Ek waardeer dit baie. En sien vir jou weer. So moerse plezier. Die timing moet net beter wees volgende keer. Nie op 'n donderdag aand aankom. Nee, nie op 'n donderdag aand. Nee. Maar jy werk nou hierdie hele naweek, so dit sou in elk geval gehelp het. Ja. Anyway, ons gaan weer plan maak. Yes. Smart. Pak gaan.